Die motortjie is vanoggend vir ons gebring omdat die agterdeur nie wil oopmaak nie. Kom ons kyk of ons iets aan dit kan doen of eerstens sien wat gedoen kan word. Is duidelik dat hy gesluit is voor en agter. As ek die oopmaker druk, die voorstene gaan op, maar die agterstene beweeg glad nie. By sommige karre moet jy hom twee keer druk, so kom ons doen dit dan, net om seker te maak. Daar is die tweede keer. Kom ek sluit hom. En eerste keer oopmaak, tweede keer oopmaak. Geen beweging nie. Kom ek probeer. Maar ek sien hulle het al klaar heel paar keer aan 'n dun ding probeer ruk, want tot selfs die slot hier agter het geskuif. Dit is 'n groot probleem wat ons nou het, want die skroewe om die slot uit te haal kom van hier agteraf in. En daar's nie veel ander probleme wat ons kan sien nie. Kom ons kyk wat ons van die ander kant af kan doen. Hier, ek het hom gesluit, so doen ons kyk, dieselfde. Maak hom oop. Twee keer. Hy gaan mooi oop. Hy is ook daar vas. So wat hier nou sal moet gebeur, is ons sal daai paneel moet oopmaak. Maar die voorste sitplek sal moet vorentoe skuif. En ons sal ongelukkig hierdie agterste sitplekke ook moet uithaal. Want die paneel is weggesteek daar agter en daaronder. Nou hulle doen dit vir veiligheidsmaatreëls en vir persone hulle nie seer kan maak hier binne nie. Maar dit ook baie moeilik is om die ding uitmekaar te haal as die kar aan mekaar is. So al breek hulle ruit, sal hulle nie maklik hierdie paneel afgekry nie. Die enigste oplossing is om maar te begin en om hierdie sitplekke uit te haal.